Hallo en welkom bij Leven Door Wonderbloemen. Mijn naam is Stefan en hier volg jouw weekse aankondigings. Dat ons kursusse weer begin vanaf die 15de juni. Die 15de juni begin vrymakende waarhede weer elke maandag aand om 7. So maak seker dat jy jou plek vroegtijdig bespreek. En dan die 17de juni het ons 70x7 wat weer afskop. So maak seker dat jy jou plek vroegtijdig bespreek vir hierdie kursus. Hier is 'n kort video om te verduidelik waaroor die kursus gaan. One of the most revolutionary courses that Teach Every Nation has ever produced has to do with something hidden away in your heart that affects you in ways that you never would have dreamt were possible. In this new course, 70x7, Finding Peace by Forgiving Others and Yourself, we start out by studying precisely what Jesus taught when he pulled back the division, the veil between heaven and earth, and he revealed a shocking secret about what actually happens when somebody hurts us. And we have this wound, you know, not a wound you can see, it's in our heart. And what happens when we choose not to forgive? Manne gebed elke vrijdagochtend om 5. As jy man is en wil kom gesels of bid, is jy meer as welkom elke vrijdagochtend om 5 hier te kom aansluit by die kerk. Dan is gevolg van die huidige omstandighede in ons land het ons besluit om 3 oggenddienste te hê. Ons gaan een 8-uur dienst, een 9:30 dienst en een 11-uur dienst. Maak zeker dat jij vroegtijdig jouw plek bespreekt voor die diensten, want daar is net 50 sitplekken per dienst beschikbaar. Dan het ons ook een jeugddienst elke zondagmiddag om 5:00 voor alle ons hoërskoolkinders en young adults. So as jij wil deel wees van hierdie dienst, maak zeker dat jij jouw plek vroegtijdig bespreekt op die WhatsApp, want daar is ook net 50 sitplekken beschikbaar. Dan vir ons dat julle na die diens by die uitgang deur sal uitgaan waar daar uitgang gemerk is en die route te volg soos aangedui. In your presence there is fullness of joy that you're right there. There are pleasures forevermore. Dit is dan al jou afkondigings vir hierdie week. Vir enige verdere navraag, gaan gerus na die toonbank agter in die kerk en daar sal iemand wees om jou te help. Geniet die diens. Dit is lekker om die Here te dien. En daar is niks so wonderlik as om net weer lewendig te lof en te aanbid nie, ne? Om weer by mekaar te wees, en ek of mense sê wat dalk na die video gaan luister, bespreek jou plek in die kerk, jy mis uit as jy nie saam met die gelowiges praise and worship nie, want ons moet hier wees om die Here se naam groot te maak. Die woord sê, God woon onder die lofsange van sy volk, en volgende is hy in ons midde, wanneer ons sy naam groot maak. Nou, baie welkom, vir elkeen van julle wat hier is, julle is die early birds, die vroeë gemeentelede, en die ouens is 'n bietjie later lê, is die ouens is 'n bietjie later kom, so, maar ja, ons is opgewonde om hier te wees, en kan ek sien, wie was laas week hier? Was julle allemaal laas week in die kerk gewees? Ok, wonderlik, van julle was nou nie hier nie, so ek wil julle eindelijk aanbeveel om laas week te gaan kyk, miskien het julle dit gekyk op die Facebook, dit word ook uitgesaai op die Facebook en op ons YouTube, of my YouTube kanaal, dan kan julle, as julle volgend ook iets mis, dan kan julle dit daar gaan opvang, en ja, ons gaan probeer, want net voor die tyd het ons die program wat die skrifte opsit het besluit, nie, hy is outdated, dit vir oggend, weet, so ons gaan ongelukkig met julle my vertrou as ek vir julle lees. Gaan julle my vertrou dat ek die waarheid sal lees, maar ons gaan vir julle die woord gee. Goed, nou ek is opgewonde, ons praat in die reeks waarmee ek besig is, is 'n lewe van melk en honing, 'n lewe van melk en honing, en gebaseer op die skrifgedeelte in Johannes 10 vers 10, wat Jesus self die stelling maak, nadat hy opgestaan het, het hy gesê, nou, dis voordat hy opgestaan het eindelijk, maar dis die rede hoekom hy sy leven kom gee het, is dat ons vergewe kan word, dat ons weer versoen kan word met ons hemelse Vader, want dis die hoofrede wat ek weet die Vader sy Seun gestuur het.
is dat ons weer sy liefde sal besef, hoe hy oor ons voel. En aan die kruisdood van Jesus Christus besef ons dat God ons so lief gehad het, dat hy sy beste gegee het, sy enige gebore seun gegee het, om vir ons te laat verstaan wat sy liefde vir ons beteken, en hoe sterk sy liefde vir ons is. En ek denk nie, daar is een sterker manier om liefde te bewys as om je enigste op te offeren. Dis wat God vir my en jou bewys het, vandag leef ek en jy in dit. En hy het gekom dat ons versoen kan word met hom, en in hierdie versoening met ons hemelse Vader is daar vir ons een beter leven. Dis hoekom Jesus die stelling maak, hy het gekom om vir ons leven te gee, en dit in oorvloed. En ek geloof is God se plan vir elkeen van ons, is dat dit moet goed gaan. Want ons aanbid een goeie God. Een God wat functioneer in liefde, een God wat van die begin van die skepping af net vir ons die beste in stoor het. En as ons net gaan kyk wat God heel in die begin gedoen het, het hy vir ons as mens die tuin van Eden gegee, een fantastische plek om in te woon. Een plek wat ons nie eers uit die sweet van ons aangezig ons brood hoef te verdien het. Ons moes net die tuin bewerk en bewaak, ons moes regeer op hierdie aarde, oor die skepping regeer, en God het vir ons gesê, kom woon in hierdie tuin, wat God self ons gemaakt het. Ek meen, dit klink van die fantastische lewe. Hulle was nie bekommerd oor wat ons morgen gaan eet nie, hulle was nie eers bekommerd oor wat hulle gaan aantrek nie, want hulle het eers kleer aangehad nie. Een lewe sonder bekommernis, een lewe sonder dorings en dissels, een lewe sonder siektes, een lewe sonder dood. Dit was God se oorspronklike plan. En dis wat hy vir ons wil hê. Dis die beste wat hy vir ons in stoor het. En deel van Jesus se wederkoms is om dit juist te herstel wat van ons ontneem is, wat van ons beroof is. En daarom kyk ons na hierdie, in hierdie reeks, na die, noem maar die journey, en ek gaan Engelse woord gebruik, want dit is net so lekker die journey, om te sê journey as om te sê pad. So dan kyk met julle as ek die woord journey gebruik. Want hierdie journey van Exodus, die volk wat in slavernij was, 400 jaar in Egypte was, en hoe Moses gestuur is, en ons het laatst een bykie daarna gekyk, hoe daar types is, en voorbeelde is in hierdie verhaal, en eindelijk die hele Oud Testament vol voorbeelde is, en hy sê, Paulus skryf in 1 Korintiërs hoofstuk 10, hy sê, hierdie ding is vir ons gegee as voorbeelde en as waarskuwings, vir ons wat in hierdie tyd leef, as ek nou net in my eie woorde dit kan sê, en is nodig dat ek en jy in ons wandel saam met die Here, want ons is besig om te groei. Wie van julle is besig om geestelik te groei? Wie van julle voel jy het gearriveer op die geestelike plek, wat jy okay is, en jy is alright, en niemand van ons is daar nie. Elkeen van ons is besig met hierdie pad, met hierdie journey, met groei, nader aan die beloofde land, nader aan een lewe van oorloop van melk en honing. En dis wat God vir Moses gesê het, hy sê, ek wil my volk stuur na die belofte, en ons het gekyk laatst week, hoe God die belofte al vir Abraham, die geloofsvader gegeet, om te sê, hierdie land Kanaan gaan ek vir jou nageslag gee, en hoe hy die volk wil bevry het van slavernij, en ons het gekyk dat daar is een hele paar voorbeelde of types en skaries in die Oud Testament wat spreek van ons lewe nou hier in die Nuwe Testamentiese geloofswandel. Nou die eerste wat ons al gekyk het is, laas week is natuurlijk die see wat hulle in Moses ingedoop het as een voorbeeld van ons doop in Christus in. Ek kan nie vanoggend weet te lang stilstaan by dit nie, maar ons het laas week so bietjie bespreek hoe die wolk een type is van die Heilige Gees, wat ons Engels praat van ons comforter, wat het vir ons gemakkelijk maak in die woestijn tydperk in ons leven. Wat ons help, wat ons warm hou in die nacht, en wat ons koel hou in die dag, en in die son wat ons skroei. En dan het ons gekyk ook na Moses as een type van Jesus, een type van een verlosser wat gestuur is, en hoe die volke verlosser nodig gehad het. En dis so belangrik, dat ons Jesus sal erken as ons verlosser. En jy moet erken, want hoe word jy gered? Deur te besef, jy is in die moeilikheid. Ek sal nooit vergeet nie, ek het een dag, klompie jare terug, toe ek en Donay het ons geswem, ons was nog daai tyd, ek denk, ons was saam op vakantie gewees, en skielik het die seestroom ons ingetrek. En ek het probeer ons red, want weet, die golwe was redelijk groot gewees, en ek sal myself miskien kon red, maar ons al twee saam was dit my moeilik. En ek moes op een stadium kom, wat ek besef, ons is nou nie moeilikheid. Nou ons manne, ons Afrikaner trots, staan so bykie in ons pad om somtijds te herken, ons is nou nie moeilikheid, want ons wil ons nou die redder wees, ek wil ons nou red, ek denk, ons was nog nie getrouwd gewees nie, so ek wil nou die Here in die verhaal wees. En op een stadium besef ek, nou het ek redding nodig. En ek moes my hand opsteek, dat hy met sy rooi vrokkie nou inswem. My trotslik, en hy moes toe nou die Here kom wees. Hy moes die held kom wees. Weet, niemand wil dit, dat jou meisie wat saam met jou swem, moet aanhou haar red nie. Maar ek moes besef,
En weet je, baie keer denk ik, ik wonder of mensen rechtig besef het hulle die redding nodig. Want ons allemaal is verloren in een geboren en een verloren wereld. Niet een van ons kan onszelf red nie. En die feit dat jij in een christenhuis groot wordt, baie mense maak die fout. Hulle word in een christenhuis groot, hulle word groot, ons gaan kerk toe, want dis die ding om te doen, en dan dink hulle, hulle is gered. Jy moet eerst op een plek in je leven komen dat jy sê, Heere, ek besef dat in hierdie wereld gaan ek verloren bly, as ek nie Jesus aanvaar as my redder, my verlosser, my saligmaker nie. En dis hoe Moses gestuur is vir die volk. Hulle moes besef dat hulle vir 400 jaar het hulle gelewe, meeste van hulle, wel allemaal van hulle op daai stadium, is gebore in slavernij. So dit was die norm, dit was hulle lewe gewees. En ek glo toe Moses gestuur is, en hy het hulle gesê, maar ek wil julle lei na aan 'n land toe, moes hulle op 'n plek kom, het hulle besef, maar oké, okay, ons is eindelijk in slavernij. Dit was een mentaliteit waar hulle gelewe het, wat hulle dit aanvaar het, dis maar die normaal, kom ons bly maar in. Maar toe een verlosser gestuur is en hulle besef, maar als vir ons iets beters, het hulle die verlossing aanvaar, die verlosser het vir hulle gestuur is. En hulle is in hom ingedoop. En net so is het belangrijk dat ek en jy sal aanvaar dat ons Jesus se redding nodig het. Want dis hoekom hy die werk gedoen het aan die kruisdood van Golgotha. Want deur die kruisdood van Jesus Christus en sy opstanding is daar vir ons redding. Daar is geen ander manier om gered te word as deur die naam van Jesus Christus nie. So dis waar ons pad begin, dis waar ons journey na beloofde land begin, is om by die plek toe kom en te sê, ek aanvaar die verlosser, ek sal die verlosser eerst aanvaar wanneer ek besef ek het redding nodig. En dit kom op by die plek van, ek verneder myself om te sê, Here, kom red my van een gesondige wereld wat my wil vasvang en verstrik onder slavernij, want die wereld wil ons verstrik in slavernij. En wanneer ons praat hier van Egypte weer, soos Moses een type is van een verlosser, is Egypte een type van die oude lewe. En as ek praat van die oude lewe, die lewe voor een verlossing. Een lewe van slavernij, onder sonde slavernij, en ek wil het ook vergelijk, as ons praat van die lewe van slavernij, is dit die vleeslike lewe. Egypte is die vleeslike lewe, en ons gaan vanoggend bietjie daarna kyk. En ek wil weer vir jou lees, in 1 Korintiërs hoofstuk 10 vers 5, en as julle julle Bybels by julle het, kan julle soontoe blaai, dit is nou nie daar voor op die skerm, vir die oomblik nie, maar kom ons lees het weer saam, hoofstuk 10 vers 5, hy sê, maar God het in die meeste van hulle geen welgevalle gehad nie, want hulle is neergeslaan in die woestijn. En hier is die hartseer, een hele generatie het Godse beloftes gemis, een hele generatie het die lewe van oorloop van melk en honing gemis. Nou, as ons praat van Kanaan, is dit ons lewe van oorvloed, wat Jesus van praat, dit is die type van die lewe van oorvloed, een goeie lewe. Nou, ek praat nie van net baie besittings en te veel besittings, nie. Ek praat van een lewe wat oorloop van vreugde, een lewe wat oorloop van vrede, een lewe wat net soveel vervulling het, en soos Jesus vir die vrou by die put gesê het, as jy my vra, sal ek veel water gee wat in jou binnenste fontein word. Nou, fontein kan nie gestop word. As jy hom hier toe druk, wie van julle ken sulke mense, jy dink jy maak hulle mond hier toe, dan maak hulle nou, dan babbel hulle weer verder. Ek praat nie van 'n negatieve babbel, maar jy kan hulle nie stil maak. En dis wie ons moet wees as kinders van Here. Niks kan ons stil maak, want ons het die lewe van oorvloed. Ons loop oor van Godse vreugde en Godse teenwoordigheid in ons lewe. Dis die lewe van melk en honing wat jy oorloop. Hy sê, en dit was vir ons voorbeelde, hy sê, God het nie een welgevallende gehad nie, en het hulle neergeslaan in die woestijn. Hy sê, in hierdie dinge was voorbeelde vir die wat, vir ons, nou, natuurlijk moet ons gaan kyk daarna, wat Paulus vir die kerk om sê, gaan kyk na wat het die volk gedoen, en leer van hy, en hy gaan verder in vers 11, hy sê, maar al die dinge het hulle oorgekom as voorbeelde, en is opgeskrywe as een waarskuwing aan ons op wie die eindes van die eeuwe gekom het. So ons moet gaan kyk, en ek wil begin by die eerste van die sondes, as ons dit so kan noem, wat die volk gepleeg het. Daar is 5 hoofsondes wat Paulus hier opnoem, wat hulle gedoen het, wat hulle gepleeg het, wat hulle weerhou het van die lewe van oorvloed. En ek wil vandag dit vir jou deurbring, want ek weet God wil jou daar bring, daar bly plek van oorloop. Maar ons moet ook gaan identificeer. En hoor mooi my hart, wanneer ons praat oor dinge wat verkeerd is, wanneer ons praat oor dinge wat nie reg is nie, en somtijds sal mense voel, ja, maar die kerk oordeel, as hulle oor sonde praat. As ek my kind nie waarskiet in dit wat sleg is nie, is dit oordeel? Of is dit liefde? As ek hom nie waarskiet nie, is dit nie liefde nie. Maar as ek my kind waarskiet, beteken dit ek wil vir my beter lewe hê. Dis liefde. Liefde waarskiet, man, dis nie oordeel of om te sê pas op nie.
En daarom geloof ik dat de Heilige Geest voor mij en jou komt zeggen, in die tijd wat ons leven, en in die wereld vol uitdagings, want die wereld wordt, die uitdagings wordt groter. En die Bijbel zegt, en ik weet niet of jullie dat kan beseffen, en ik besef het als ik naar die wereld niet luister, dat die liefde van die meeste gaan verkoud. En je komt het achter. Dat die liefde van die medemens en je naaste, want mensen staan vast aan fel kleer, mensen staan vast aan wat verkeerd loopt, en is niks anders dan die liefde wat begin verkoud nie. En dis die tekens van die laaste vandaag. En daarom het ek en jy luister naar die waarschuwings. En ik wil vandaag stilstaan bij de eerste ene, nou daar is die vijf, dus eerstens begeertes, tweedens afgoderij, derdens hoererij, vierde sonde wat hulle gepleeg het is versoek God, of Jesus Christus versoek, en dan die vijfde ene is murmureer. So ons gaan die volgende tyd bietjie kyk hierna en hoor my hart, dit gaan nie negatief wees nie, dit is dat ons gaan help om te sê, maar ons wil hierdie lewe lewe wat God behaag, zodat ons bij sy beloftes kan uitkom. Want hulle het God nie behaag nie. En is geloof wat God behaag, Hebreërs 11 vers 6. Maar geloof is een levensstijl. Geloof is niet iets wat ik sê nie. Geloof is dit wat ik praat en dit wat ik uitleef, wat belangrijk is. Want soms as jy iets verklaar, maar het niet leef, jy bring jy meer skade. Ons moet iets, dit wat ons sê, dit wat ons in geloof spreek, moet ons ook leven, zodat het kracht kan draaien. So, 1 Korintiërs 10 vers 5, hy sê, maar God het in die meeste van hulle geen welgevallen gehad nie, want hulle is neergeslaan in die woestijn, en dan vers 6 sê hy, en hierdie dinge was voorbeelde voor ons, dat ons nie begeerig moet wees na slechte dinge, soos hulle begeerig was nie. So hier is die eerste sonde. Hulle was begeerig na slechte dinge. In Exodus 15 vers 9 lees ons, en eindelijk is die Engelse woord vir my beter beskrywing, want ons gaan dan ook kyk na die woord begeer, is eindelijk die Afrikaanse taal is skiet bietjie kort in die beskrywing van die woord begeer, want begeer word in baie maniere gebruik, maar Engels het bietjie beter beskrywing, in Engels praat hy van the lust of the flesh. The lust after wrong things. En ons gaan kyk na hierdie woord lust, wat sê fake it, en wat ek achterkom in my voorbereiding met hierdie ding is, eindelijk, as ons hierdie een snap van begeerlikhede na verkeerde dinge, besef ek dat meeste van hierdie, die vier ander sondes wat gevolg het, vloei eindelijk vanuit hierdie eerste ene van begeering na verkeerde dinge. The lust after the flesh. En die oorsprong van die begeertes, waar het vandaan kom, gaan ons vandaag sien. En ek geloof die Heere wil vir ons iets kom wys, zodat ons kan leer uit. En Exodus 15 vers 9 wil ek in Engels lees, en sien dat hier die lewe van begeertes, begeer af na slechte goeders, to lust, kom uit Egypte uit. Dis een lewe wat uit Egypte uit kom, en daarom moet ons besef, en nou, hulle was 400 jaar onder gevangenskap, onder slavernij, 400 jaar het hulle daar gelewe, 400 jaar het hulle gewoontes aangeleer, maniere aangeleer, levensstijl aangeleer van die Egyptenare, want hulle was in hulle teenwoordigheid heeltyd. En die Egyptenare het gelewe met begeerlikhede, met last. En hier sien ons dat Farao lastvol was. En hy sê in Exodus 15 vers 9, hy sê, en het is nadat hulle die see was, en God hulle gered het eindelijk die see, en ons weet die hele, as jy die verhaal gaan lees, en ek hoop jy het bietjie Genesis en Exodus gaan lees, maar as jy gaan lees, het God die oorwinning vir hulle behaal, want die vijand is oorwin in die see, hulle het allemaal verdrink. En hy sê, en dan toet Paulus is nou nie in die Ou Testament, toet Moses een lied geskryf, een loflied eindelijk aan die Here, een dankgebed aan die Here gebring, en hy sê in vers 9, hy sê, the enemy said, I will pursue, I will overtake, dis wat Farao gesê het, I will divide the spoil, en hoor wat sê hy, my lust shall be satisfied upon them. Sy, en eindelijk, lust kan jy ook vertaal na my welis, my lust shall be satisfied upon them, I will draw my sword, my hands shall destroy him. Destroy them. So hier sien ons dat Farao ook een begeerte na slechte dinge gehad het. Hy het een lastvol geest gehad in hom. En sy last het hom gedryf om hierdie volk te gaan terugbring en hulle terug te bring in Egypte. En hy sê dat my lust shall be satisfied upon them. Nou waar begin hierdie strijd? Paulus kom skryf in die kerk en hy waarsku die kerk teen hierdie sonde en hierdie gevaar van een lastvol geest. The lust of the flesh. Hy sê in Galasiërs 5 vers 16, maar ek sê, en is een goeie aanbeveling, wat Paulus hier maak,
Hy sê, ek sê, wandel deur die gees, dan sal julle nooit die begeerlikhede van die vlees volbring nie. Ek sê, wandel deur die gees, so hier is het twee strijd. Daar is een geestelike lewe, en daar is een vleeslike lewe. Daar is die Egipte lewe, en daar is daar die lewe van Kanaan. En hy sê, ek nooi jou uit na die lewe van Kanaan, ek nooi jou uit na een geestelike lewe, en dat jy nie in die vleeslike lewe sal wandel nie. En dan gaan hy verder aan, want die is wat ons moet besef, die dag wat jy jou hart vir Here gee, die dag wat daar vir jou verlossing gekom het, die dag wat jy gered is, is nie die einde van alles nie. Dit is nie een plek wat jy gearriveer het en sê, wow, ek is nou gered, ons is nou deur die doopwater, ek het Jesus aangeneem en alles nou kan nie. Nee, inteendeel wil ek vir jou sê, en ons sê dit nie altyd van die platform dalk, miskien nie, maar ek wil vir jou sê, van daardie dag af is daar eintlik 'n oorlog wat ontstaan in jou binneste. Daar is 'n stryd wat ontwikkel in jou binneste, want voordat jy by Jesus uitgekom het, was die vijand nie jou, jy was nie vijandig teenoor hom nie, want jy was nie vir hom 'n bedreiging nie, maar die dag wat jy jou hart vir die Here Jesus Christus gee, raak jy 'n bedreiging vir die koninkryk van die vijand. En daarom sal daar 'n stryd wees in jou binneste, want die vijand het 'n invloed, en sy invloed is deur die vleesmense, en ons gaan nou sien waar dit begin het, en die Godse invloed in ons lewe is deur die geesmense, en die dag wat ek gewederbaar word, is die dag wat my geesmens gewederbaar word, en nie my vleesmens gewederbaar word nie. Ek word 'n nuwe skepsel van binne af, en God maak my nie deur die krag van die Heilige Gees, en die dimensie wat dormant geraak het, weens die sondeval jare, van tevore met die mens wat gesondig het, het hy gesterf en sy geesmens word weer opgewek in jou binneste deur die krag van die Heilige Gees wat jou wederbaar aan jou geesmens en nou is jy geesmens, maar jy bly nog steeds ook vleesmens, want terwyl jy op aarde is, 'n gees het geen wettige reg op aarde sonder 'n vlees nie. So nou is jy vleesmens, maar die gees van God het jou geesmens die Engels praat van hy regenerated, hy het hom herskep, en daar is 'n wonderwerk in jou binneste wat plaas vind van wedergeboorte, en nou is jy driedimensioneel mens. In die Oude Testament het hulle gelewe in twee dimensies, in die siel, in die vleeslike dimensie, jou siel is jou gedagtes, jou wil, jou intellek en jou emosies, jou vleesmens is jou sintuie in die lichaam, en die begeertes is in die vleesmens. Maar die geesmens is dit wat in jou gebeur, wanneer jy die verlosser aanvaar, Jesus Christus. En nou sê Paulus, maar ek sê, wandel deur die gees, dan sê hulle nooit begeerlikhede van die vlees volbring nie, want die vlees begeer teen die gees. Sien julle die stryd? En die gees teen die vlees, en hulle staan teenoor mekaar, sodat julle nie kan doen wat julle wil nie. Wie van julle was al daar? Ek wil iets doen, maar ek kom net, kry myself net nie om het te doen nie. Of ek wil nie iets doen nie, maar kry myself, dan doen ek het wrachtig weer. Laat ek my die regte gehoor. Wie van julle was al kwaad vir jouself? Kom, doen ek dit nou alweer? Kan jy geloof ek dit nou alweer gedoen? Dit is wat Paulus hier kom sê, dat daar is daar die uitdaging, daar is daar die strijd, want as jy altyd die vlees met sy hartstocht en begeerlikhede, daar die last of the flesh. Nou, baie mense koppel last net aan die seksuele, maar dit is nie net aan die seksuele nie. Dat is die last of the flesh, en ons gaan nou bykie die verklaring kyk na waar kom die woord last vandaan, maar daar is 'n begeerte wat in jou opstaan om te sê, maar ek wil dit doen wat my gelukkig maak, wat my tevrede maak, en dan sê die woord, maar daar is 'n lewe wat God tevrede stel, en hierdie twee lewe is in stryd in mekaar, die Kanaan lewe is in stryd met die Egipte lewe, en ons moet daardie opdrag uitvoer om te sê, ons moet besef dat ek en jy het nodig om die gees te wandel, sodat ons in die Kanaan 'n lewe van melk en honing kan bly lewe in die gees te mens. Hy sê, want die vlees begeert in die gees, en die gees teen die vlees, hoe die stryd is in jou binneste, en hulle staan teenoor mekaar, sodat julle nie kan doen wat julle wil nie, maar, as julle deur die gees gelei word, dan is julle nie onder die wet nie. Dan word daar nie meer slawerny in 'n geestelike lewe nie, maar wanneer jy volgens die vlees wandel, en as jy Galasiërs verder gaan aanlees, praat hy van die werke van die vlees, en jy kan dit self bietjie verder gaan lees. Ons het dan nie vanoggend die tyd om stil te staan by die werke van die vlees nie. Maar by die werke van die vlees, as jy in dit lewe, plaas jy jouself weer onder die wet. Maar wanneer jy in die gees wandel, die Kanaan lewe is 'n lewe sonder wet, sonder daai juk van die wet, sonder slawerny. Waar dit begin, hierdie stryd, Genesis 3, natuurlik. Ek sê altyd, dis vir my die hartseerste hoofstuk in die Bybel. Is Genesis 3, want as Genesis 3 nie daar was nie, so die Bybel heeltemal anders te gelyk het. Genesis 1, Genesis 2 is het wonderlike, fantastiese verhaal. Daar is iemand wat 'n boek geskryf het oor die Divine Romance.
wat praat oor die romantis en God en mens, en die liefde waaruit God ons geskaap het, en hoe die mens voel, hoe hy in die aand wynkie saam met God kom wandel, daar was hierdie connectie tussen God en mens, en die mens het God beleef van aangezicht tot aangezicht, want God het saam met die mens kom wandel in die tuin, want hy het 'n behoefte na ons. Mense vergeet het soms, God het so begeerd na sy skepping, sy gunsteling skepsel wat ek en jy is. Die woord sê, ons is die kroon van sy skepping, ons is sy hartse punt, ons is sy oogappel. En dan was hierdie wonderlijke verhaal, hoe weet Adam die diere name geet, en hy God van Adam een vrou gegeet, en al hierdie mooie goed wat gebeur het, maar dan gebeur Genesis 3. En dis waar die strijd begin het van begeertes. De last. Genesis 3 vers 1, maar die slang was listiger as al die diere van die veld, wat die Heere God gemaakt het, en hy sê vir die vrou, is dit ook so dat God gesê het, julle mag nie eet van die bome van die tuin nie? Hoor sy strategie. En hier is waar begeertes begin, hier is waar last begin. Hy wys vir haar uit, hoor mooi, en die vrou antwoord die slang, van die vrugte van die boom in die tuin mag ons eet, maar van die vrugte van die boom wat in die middel van die tuin is, het God gesê, julle mag daarvan nie eet nie, en dit nie anderoer nie, anders sal julle sterwe. Waar begin last? Hierdie wel is, by die besef wat jy nie het nie. Want hy kom wys vir haar, hy sê, van, o, het God gesê, julle mag van al die bome eet. Sê julle hoe slinks is hy, want inderdaad is Selena, hy is een verleidster. En sy sê, ja, ons mag, maar van hierdie boom mag ons nie eet nie. En nou, hulle het die hele tuin, magdom van vrugte en bome, waarvan hulle vry kan eet, maar wat wil die vyand doen, wat wil die slang kom doen? Hy wil vir jou kom wys wat jy nie mag nie, wat jy nie het nie. En dis waar begeertes begin, dis waar last begin, dis die oorsprong van welis. En wat het sê, verder gebeur, en die slang sê vir die vrou, julle sal gewis nie sterwe nie, want die vrou sê toe vir hom, van hierdie boom mag ons nie eet nie, want God sê ons sal sterwe. Maar God weet dat julle as julle daarvan eet, julle oë sal oopgaan, so dat julle soos God sal wees, deur goed en kwaad te ken. Nou, meen, tot op hierdie stadium was ons soos God, want ons is na sy beeld, na sy gelykenis geskape. Ons het niks tekort gekom nie, want ons was soos God gewees op hierdie stadium. Maar Satan het geweet, as hy die mens verlei deur die leen, want nou hy is 'n leenaar. Ons sou nie soos God wees nie, en ons weet ook, daarna is ons nie soos God nie. Ons was minder soos God, as wat ons voor die tyd was. Ons was meer soos hy, want hy is die slegte een. En wat gebeur is, die mens eet, maar hoekom eet die mens? Hoor, hoekom het sy geëet? Toe sien die vrou, dat die boom goed was om van te eet, en dat hy 'n lus was vir die oë, ja. Sien julle die begeerte? Want sy het nooit gefokus op die boom nie. Ek dink hulle het al vergeet van die boom, want hoor, hier is so baie. Ons het nie daai boom nodig nie. En wat doen die vyand? Hoor, ek wil jou net gaan wys van, wat mag jy nie? Wat het jy nie? En skielik, toe sy het begin sien, toe sy, wow, kyk hoe mooi is hierdie vruchte, kyk, hy lyk sommer, weet hulle sê, ons biermanse vruchte lyk altyd lekkerder as jou eie is, omdat dit nie joune is nie. En is dit nie die mens nie, is dit nie waar het by begin het nie, hierdie stryd tussen die vlees en die gees, wat Paulus van praat, in Galasiërs, het al begin in Genesis hoofstuk 3, wat die vyand hierdie stryd kom wakker maak, die vleeslike begeertes, want ons het in die gees gewandel, want tot op daardie stadium was ons nog geesmens gewees, het die gees geheers in ons binneste, want ons was soos God gewees, en ons het geheers op aarde namens God. En wat gebeur? God kom, die vyand kom en hy verlei ons, en hy kom maak die vlees wakker, en die begeertes van die vlees kom maak hy wakker, en van daardie oomblik af, deur die geskiedenis van die mensdom, sukkel die mens, ek en jy as mens, sukkel ons met last, om meer te hê, en nie vergenoeg te wees, met wat ons het nie. En weet jy, ek dink een van die groot redes, kom ons deur die geskiedenis van die mens, maar al in die Ou Testament gelees, dat mense begeerig was. Ek meen, jy kan gaan lees van wat se godsmanne, jy kan lees van David, wat nie vergenoeg was in sy koningskap nie, en hy het 'n ander man se vrou laat doodmaak, net om sy welis te vervul. As jy kan lees van die wysste man, wat ooit bestaan het, Salomo, wat uit welis het 1000 vrouwe gehad het, om sy eie begeertes te vervul. En hoe dit veroorsaak het, dat hy in afgodediens verval het. En ons sal sien hoe hierdie eindelijk lei na afgodediens, as ons bykie gaan praat oor afgodediens in 'n later stadium. En is hartseer dat die mens homself verloor in daardie oomblikke. Al tussen oot oopgegaan, hulle het gewaar geword dat hulle naak is. So waarvan raak die mens bewus?
van die vlees dimensie. Voor die tyd het hulle nie agterkom, hulle is naak nie, hoekom het hulle in die gees gewandel? Het nie saak gemaak dat hulle nie genoeg gehad het en het tekort gehad het nie. En eindelijk het hulle geen tekort gehad nie, behalwe van een boom. En dis wat die vijand wil doen. Hy wil jou wys wat jy nie het nie. Begeer is een van die gebooie, die laaste gebod van die 10 gebooie is interessant, dat jy mag nie begeer nie. Nou, ons moet mooi verstaan hier die woord begeer, en ek gaan nou vir jou wys, Exodus 20 vers 17 sê, jy mag nie jou naaste sy huis begeer nie, jy mag nie jou naaste sy vrou begeer nie, of sy diensknegte, of sy diensmaagde, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Nou, belangrik, dis twee woorde, in die Engels, kom julle by, is twee woorde, en julle kan, het sal goed wees, julle dit kan opsit. Die Engels verduidelik het so bykie meer as my, mooi twee woorde wat bykie mooi scheiding bring tussen regtig wat begeer en begeer is in Afrikaans. Want as jy in die Bybel gaan dit navors, ons al twee gaan beteken begeer in Afrikaans, maar die Engels praat van eerstens last, of tweedens desire. Dat is die verskil tussen last en desire. Want baie mense sê vir jou, maar jy mag nie begeer nie, dis een wet. Waar staan dit? Wel, hier staan dit, jy mag nie begeer nie, daar is een verskil, daar is seker goed wat jy mag begeer, daar is een rechte begeer, en daar is daar een verkeerde begeer. The one is lust, and the other one is a desire. Al twee is in Afrikaans, begeer. Lust, het ek net so'n bykie gaan kyk in die Engelse verklarende woordeboek, wat beteken die woord lust, is a passionate desire for something, it's greed, it's a craving, it's to be consumed with desire. Nou, wanneer jy passief oor iets is, beteken het, you will die for it. Met andere woorde, jy sal enig iets doen om dit te kry, jy sal oor enig iemand trap, jy sal enig iemand te nakom, net om jou begeerte te vervul. Dis wat lust is, dit maak nie saak wat iemand anders begeer nie, dis lust is, dit word gebore uit jou eie wil uit. Interessant, die woord lust in Hebreeus, daar dieselfde woord wat ek nou gelees het, wat Farao gesê het uit my lust, daar die woord is, ek hoop ek spreek het reg uit, is nefesh. Hoor wat is nefesh? A breathing creature. An animal. A beast. Dis as jy om direk in die Hebreeus gaan vertaal, dis wat die woord las, it's a breathing creature, it's a beast. So asof daar een monster binnen die mens ontstaan het, toe hy die begeerte ontdek het. Wat jou gewone natuur van die mens jy verloor, en jy eindelijk onnatuurlijke begeertes begin kry, en daar begin doen. Ek nie vandag tyd in die detail, en ek gaan in Romeine 1 nie, maar Romeine 1 beskryf het baie mooi, hoe God die mens oorgegeet na sy eie begeertes, sy vleeslike begeertes, die own lust, en hoe hulle die natuurlijke omgang tussen man en vrou verruil het, die omgang tussen man en vrou, dis onnatuurlijke begeertes, wat God hulle voor oorgegeet. Weet, is dit een sensitieve saak, maar lust is een probleem vir die mens, en dit weerhou ons van die lewe van oorvloed, wat God vir ons gestoor het. Gebore uit eie wil, last of welis ontstaan uit die emosie van kwaad. Jy voel te nagekom. Wanneer last ek? As ek last het, is Philip stop met een mooie nieuwe kar hier so. En ek sê, wow, kom met hy een nieuwe kar hier? Kom kan ek nie een mooie nieuwe kar hier? Want ek is voel te nagekom van, hoekom moet hy bederf word? Hoekom sien die Here om meer as hy my sien? Hoekom mag ek nie dit heen nie? Dis wanneer ons bewus raak deur die vyandse verleiding van wat ons nie het, wat iemand anders dalk het nie, en ons dit begin begeer, en ons daai mense begin beny oor dat hulle meer het as ons. Jy kan nooit die seën van die Here beleef, as jy voel jy word te nagekom, en as jy ontevrede is met wat jy het, en eerder wil hê wat iemand anders het. En dis ongelukkig die hartseer van die mensdom, is dat ons voel altyd te nagekom, ons voel altyd iemand anders het beter as ons. Daai ou se kar ry lekkerder, of daai ou het 'n beter besigheid, of daai ou het 'n beter lewe, en almal voel, weet nie almal nie, maar baie mense voel iemand anders het iets beters, en dan raak hulle kwaad, en hulle sê, maar ek voel te nagekom in die lewe, en dan begin daai begeertes opstaan, om te sê, maar ek wil hê wat hierdie het, of ek wil hê wat daai het, want ons fokus is op die verkeerde plek. God het vir jou die beste lewe in store, wat vir jou die beste sal wees, nie wat vir Piet die beste gaan wees nie. Want elkeen is 'n unieke persoon. God het vir elkeen 'n unieke pad wat hy moet stap, en ons moet op daai plek kom omdat ons sal besef, maar weet jy wat, omdat ons gefokus is en verkeerd gefokus op wat ons nie het nie, word ons in die verkeerde rigting gelei en ons mis die land wat oorloop van melk en honing en ons sal vergaan in die woestyn.
Nou, dat is een waarschuwing. Hierdie beest, hierdie breathing creature wil nou somtijds opstaan om te sê, maar jy wil onnatuurlijk begin optree, want jou focus is verkeerd, want die vijand wil jou laat leid op dit wat jy nie het nie. Dit wat jy nie mag nie. Het is interessant as jy vir een kind sê, jy kan, daar kan iets rondlee, of enig iets gebeur, maar dan is een kind okay, maar sê vir my moet nie. Wat gebeur? Ons allemaal is die selle. Want het gaan die vlees mens, die rebelse geest wat in die mens ingekom het, die in die sondeval, om bewust te wees op die vlees met sy hartstogte en begeerlikhede, om homself net te bevredig. Dis die probleem, dis die beest, dis die wreedheid wat opstaan in die mens dier die eeuwe dier, wat sy naaste te nakom, terwille van sy eie begeertes. Hoe herwin ons hierdie waarschuwing? Hoe herwin ons hierdie uitdaging van welis, last, vleeslike begeertes, om jezelf net tevrede te stel? Want soos ek gesê, dis gebore uit die eie wil, desire is die anderste. Desire is eindelijk, as jy dit wil mooi gaan vertaal in die Afrikaans, is het meer een behoefte of een verlangen. Desire is gebore uit Godse wil. Desire vloei uit liefde. Om een begeerte uit liefde is een ander saak as om een begeerte uit een tekort of uit tekwaad of uit een aangekom. En dis waar kan jy met lewe, ons moet reg begeer, ons moet begeer wat Godse wil is, ons moet een verlange hee na Godse beste in ons leven, ons moet een verlange hee na hom. En wat is die oorwinning vir slechte begeertes? En ek wil vandag vir jou net een paar oorwinnings deurgee, en ek haas myself, want ons tyd is beperk, maar eerstens kruisig die vlees. Galasiërs 5 vers 24 sê, maar die wat aan Christus behoort, die vlees met sy hartstocht en begeerlikhede gekruisig. Dis die plek waar ek kom en sê, Here, ek aanvaar die verlossing, maar nou kom lê ek my eie begeertes by die voete neer. Want it's not about me anymore, it's all about you. Dis waar ek kom en dis hoe ek deel met last, met vleeslike begeertes. Tweedens die woord. Baie interessant, en ons sal miskien volgende week daarna kyk, en ek wil julle my nie mis nie, want ons gaan iewers hier nie, maar toe Jesus in die woestijn ingelei is, sy journey, is die versoekinge van Jesus in lijn met die vijf sondes, en ek sal vir julle dit wys met die tyd. En een van die eerste versoekinge is begeerte. En nadat hy 40 dae en die 40 nagte, Matteus 4 vers 2, gevas het, het hy naderhand honger geword. Behoefte, vleeslike behoefte, want jou vlees word honger, hy wil bevredig word. En die versoeker het na hom gekom en gesê, as hier die seun van God is, sê vir hierdie klippe, sê dat hierdie klippe brode moet word. Hoe oorwin Jesus hierdie versoeking van die vlees, hierdie begeerte, om net iets te eet? Hy sê maar antwoord en sê, daar is geskrywe, die mens sal nie van brood alleen leven nie, maar van elke woord wat hier die mond van God kom. Eerstens kruisig die vlees, dis die eerste oorwinning. Tweedens, die woord van God met jou vervulling wees. Jy moet die woord eet elke dag, die woord is jou oorwinning teen vleeslike begeertes wat jou in die verderf wil lei, want vleeslike begeertes is iets wat jy altyd wil verstrik en het gaan jou in slavernij in lei en vleeslike begeertes maak alles pervers, met ander woorde, dit wat God mooi gemaakt het, kom maak dit sleg. Vleeslike begeertes kan jou besigheid beïnvloed, as jy vir die verkeerde rede een besigheid wil begin en jy dit doen uit vleeslike begeertes, uit last het om net wins te bejag, gaan jy daar ook ander mense te nakom en jy gaan ander mense verstoot sodat jy net wins kan maak. Weet jy wat, jy moet met die regte hart, jy moet 'n begeerte en 'n besigheid begin om te sê, Here, 'n besigheid wat u koninkryk kan finansier, 'n besigheid wat ander mense werksgeleenthede skep, dit moet jou hartskondisie wees. Dis nie verkeerd om 'n besigheid te begeer nie, maar wat is die motief? Dis die vraag. Hoe ek onderskeid is dit last of is dit a desire? In jou huwelik. Hoekom wil jy trou? As ons praat oor intimiteit, waar gaan dit? Oor jou eie begeertes, jou eie vervulling, jou eie bevrediging, of gaan dit oor om jou ma te dien? Difference between last and desire. Selfs in huwelik. In alle omstandighede in ons leven moet ons versigtig wees, moet ons ondersoek. Is die woord die anker van ons leven? Is ons woord, die stryd voer, wat is die volgende in naaste liefde, oorwin ek las, naaste liefde, hy sê Romeine 13 vers 9, want dit, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis gee nie, jy mag nie begeer nie, en wat ander gebod ook al word, in hierdie woorde saamgevat, jy moet jou naaste lief hê soos jouself.
As jy naaste lief het, gaan jy nie begeer en hulle benei en jaloers wees op wat hulle het nie. Jy gaan bly wees oor dat jou buurman mooier karre is jy. Dis wat naaste liefde doen. Jy gaan bly wees oor dat jou vriend 'n verhoging gekry het. Jy gaan bly wees oor die voorspoed. Man, ek wil soms as ek sien dit gaan goed met die kinders van die Here en die Here voorsien vir hulle en hy breek deur en man, my klein twintjie krul sommer so om van lekker kry. Want dis God wat voorsien vir sy kinders. Dis God wat goed is vir sy kinders, maar ons moet lekker kan, ons moet bly wees. Hulle sê, die ware vriend is nie net daar wanneer tye van jou moeilik, wat het moeilik gaan, die ware vriend is die een wat saam met jou celebrate wanneer het goed gaan. Dis wanneer ware vriendskap somtijds gemeet word, en naaste liefde bewaar ons teen last. Om te begeer wat iemand anders te het. Nee, ek is bly saam wat hulle het. En as ek bly saam met hulle is, as ek saam met hulle feest vier, kan ek daar ook ontvang een dag. Wees een gewer. Hier is my seker die grootste toets van of las deel van my lewe is, of ek hem wel is lewe. Spreuke 21 vers 25 sê, die begeerte van die leihard sal hom doodmaak, want sy hande weier om te werk, en die hele dag deur word daar dringend begeer. Dis last. Ja, die woord is last nie om gedreek gaan vertaal. Maar die regverdige gee en hou nie terug nie. Iemand met 'n lastvol spirit sal moeilik om te gee, hulle kan nie gee nie. Maar 'n gewer het nie 'n lastvol spirit nie. Het nie een geest van welis nie, want jy is bereid om weg te gee, want jy wil nie net vir jouself met mekaar maak, jy wil uit die oorvloed, wil jy lewe, want in oorvloed is het makkeliker om ander te seën. Volgende is gebed, hoe oorwin ek last, is deur gebed, Filippense 4 vers 6, 4 vers 6 sê, wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes, in alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God, wanneer ek my begeertes na God te vat, want dis ook somtijds een goeie maatstaf, as een begeerte wat in jou opstaan, God wil jou op tyd keer bederf, wie van julle ouers bederf julle kinders, geef hulle meer as wat hulle vraag op tyd keer, geef hulle iets wat hulle nie regtig nodig het nie, maar net die bederfie, ne? Die extra chocolate of die roomuis of die speelding, dis maar lekker om hulle te bederf, en net so wil God jou bederf, hou daar van ons te bederf, hy weet ek en jy het hartsbegeertes, wat jy van hou, daar is dinge wat jy juist in jou mens wees, as jy so mekaar gesê, dat is goed wat jou prikkel en wat jy van hou, God wil het vir jou gee, want hy like het om sy kinders te bederf, net soos dat ons al van hou, maar hoekom, soek ons dit, jy sien, wanneer kry ons dit, ons kry dit wanneer ons verlustig in die Here, laat alles, alle begeertes en alles deur gebed en smeking, met danksegging bekend word by God, en wanneer ek my begeertes na God te bring, en ek dankbaar is, want jy sien, same danksegging begeertes, beteken dat ek is tevrede, want ek het dankbaarheid, maar ek het nog steeds, een paar verlange in my hart, desires in my hart, dan kan ek in die vrede van God begin leef, ek hoor dit, deur gebed, en dan, volgende is verlustiging, Psalm 37 vers 1, sê, wees nie toornig, oor die kwaadoenders nie, benei hulle, nie wat onreg doen nie, want soos gras sal hulle gauw verwelk, en soos groen grasspruite sal hulle verdroog, vertrou op die Here en doen wat goed is, bewoon die aarde, en beoefen getrouheid, en dan vers 4, mense, hier is so belangrik, en verlustig jou in die Here, en dan sal hy jou gee die begeertes van jou hart, maar die woord verlustig is, to have good pleasure, do you have good pleasure in who your God is, verlustig jy jou nog in die Here jou God, is het veel lekker om te sê, Here is my God, en net wat tevoorig het ek om u as my God te verklaar, want jy sien, wanneer ek my verlustig en om, en gee my die begeertes van my hart, en ek weet, die begeertes wat in my is goeie begeertes om God te behaag, begeertes wat die koninkryk van God sal uitbring, want die woord beloof ook, hy sê die wêreld soek na baie dinge, die heidene, maar as ons die koninkryk eerste soek, sal hy ons gee wat ons nodig het, die begeertes van ons hart, en laat ons begeer sy teenwoordigheid, ek hou van die skrif, Psalm 27 vers 4, en dis, ek geloof ook om David, een man na Gods hart is, is die een ding het ek van die Here begeer, wat is jou grootste begeerte volgend? Wat is jou grootste begeerte van God? Wat is jou heart's desire? Jou greatest desire? En hy sê dit in Engels, hy sê, I desire it, en dit sal ek soek, dis nie net, ek gaan het soek, dat ek al die dae van my lewe mag woon in die huis van die Here, om die lieflikheid van die Here te aanskou en te ondersoek in sy tempel. David se grootste begeerte, his greatest desire is the presence of God, die teenwoordigheid van God. Dis wat saak maak in ons lewe.
nie wat ek besit nie, nie wat ek kan kry wat iemand anders nie het nie, is het ek Godse teenwoordigheid in my lewe. Is Jesus vir my genoeg? En vanoggend wil ons afsluit, en is ons nagmaal oggend, ek wil hierdie boodskap afsluit met, ons saam die nagmaal gaan gebruik, en wanneer ons vanoggend die nagmaal gebruik, wil ek vir jou sê, wat ons eindelijk verklaar is, dat Jesus vir ons genoeg is. Wanneer Jesus vir jou genoeg is, hy jou alles is, gaan die wereld te begeerd, as jy nie meer inslik nie. Gaan jy by die beloofde land uitkom, want het is weens die begeerd is, wat hulle nie genoeg, hulle was nie tevrede met wat God voorsien het nie, hulle het gekla, en ons gaan later praat oor die geklaag en die gemurmurering, want die geklaag het eindelijk gevloei vanuit die last. En hulle het gekla oor het net brood was, en hulle het die lekkerste brood elke oggend verniet gekry. Die woord sê die, ek dink is Exodus 16 vers 30, wat hy sê dat, 31, hy sê die manna het geproes soos heuningkoek, en hulle het nog steeds gekla. Imagine, ons het elke oggend opgestaan, en hier lê die brood vir die dag. Dit is nie een begroting of iets, of Pick n Pay toe, want elke keer as jy Pick n Pay toe gaan nie terugkom, is dit 1000 rand vir 'n paar sakkies, is dit nie so nie. En hier lê dit elke morgen, en hulle kla daaroor, want daar was mense wat hulle verlei het in die volk, was daar vreemdelinge wat vir hulle gewys het om te sê, maar julle het nie vleis nie. Hulle uitgewys wat hulle nie het nie. En ek weet vanoggend sal baie dinge wat jy nie het, wat jy graag wil hê. Maar verlustig jou in God. En laat jou begeertes vloei vanuit die liefde vir God en die liefde vir sy koninkryk. En dis wanneer jy verlustig in God, dan jy gee die begeertes van jou hart, sodat jy nie verstrik sal raak in slavernij nie, want 'n begeerte, a desire, a passion for something can become an idol in your life. En volgende wil ons verklaar dat Jesus ons alles is. En as jy jou broodjie het, en ek glo jy het saamgebring, as jy nie gebring het nie, leen, waar jy kan, daar is achter beskikbaar, is in pakkies toegemaak, ons het het juist veilig hou, so as daar iemand nie het nie, steek het jou hand op, hulle sal vir jou pakkie gee, dus veilige pakkies, ons moet maar by die regeringse voorskrifte bly, ons mag nie eindelijk nagmaal gebruik nie, maar as ons op so'n manier elke keer het hulle eie goed gebring, hulle volgend gebruik, wil ons het saam gebruik en afsluit. Langklaas nagmaal met 'n provita gebruik. Het lyk soos 'n ongesierde brood. Kom ons verklaar volgend, dat Jesus ons alles is. Die Vader se grootste begeerte is om met my en jou versoen te wees. En hy het deur sy lewe wat hy gegee het, die weg oopgebaan, sodat ons weer vervulde mense kan wees in God se teenwoordigheid. Sodat jy weer in die gees kan wandel, sodat jy die vlees met sy hartstog en begeerlikhede kan kruisig, omdat Jesus klaar saam met jou in die kruis gehang het, of namens jou vir die vlees in die kruis gehang het. Ek lees vir ons in 1 Korintiërs 11 vers 23, want ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het. Dat die Here Jesus in die nag waarin hy verraai is, brood geneem het, en nadat hy gedank het, het dit gebreek en gesê, neem eet, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word, doen dit tot my gedagte. Sy liggaam was vir ons gebreek. Kom ons sluit ons oop. Vader, dankie vir die volkome werk aan die kruis. Heer Jesus, om deel te aan hierdie brood vandag, is vir ons een simboliek, om deel te aan die liggaam. En Heer, as ons moet erken, is dit alles wat ons nodig het. U is vir ons genoeg. Christ is enough for me. Mag jy ons opnuut kom vervul, Heer, as die wereldse begeertes ons nie sal inslik, en die vleeslike begeertes ons nie sal inslik nie. Maar ek vraag, Heer, dat die elkeen se gees mens vanoggend versterk, Heer, sodat ons in oorwinning kan lewe in hierdie stryd in ons binneste, sodat ons die vlees kan neerlê met sy begeertes en kan lewe in 'n geestelike lewe wat U behaag, Vader. Kom seën dit in ons liggaam, is my gebed in Jesus Christus se naam. Kom ons gebruik dit saam. Jy het so ook die beker na die ete met die woorde: hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed. Doen dit so dikwels as julle daaruit drink tot my gedagtenis. Want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Die bloed het gevloei tot vergifnis van ons sondes. Vader, dankie vir die bloed van die lam, wat kom deel het met ons slavernij, met ons sondes. En Here, ons verklaar oorwinning volgende, en ons stap in die oorwinning oor slavernij. Soos ons deel het aan hierdie bloed, verklaar ons dat ons vry is, want wie die Seun vrygemaak het, sal waarlik vry wees. Here, kom seën ons,
En Here, kom maak ons op net vry deur die bloed in Jesus Christus se naam. Kom ons gebruik dit saam. Wonderlik. Ek wil jou uitnooi. Gaan neem hierdie woord ter harte. Gaan ondersoek jou eie lewe. Want die probleem is in die uitdaging. Is die probleem in die uitdaging. Is die vijand is baie slinks, hy is baie listig en hy kan baie makkelijk wel eens in ons lewe laat inglip sonder dat ons dit agterkom. Gaan ondersoek jou eie hart. En Here, ek wil die woord vat as waarskuwings, want ek wil hierdie lewe van melk en honing wil ek wil daar instap. Maar as dit iets is in my lewe, as wel is 'n deel van my lewe is, hoe deel ek daarmee kruisige vlees? Hoe die kruisige gekom? Ek bely dit voor die Here en ek vra die krag van die Heilige Gees om my te help om in oorwinning te wandel sodat ek in die Gees kan wandel sodat God kan behaag. Mag jy God behaag in jou geloof, in jou wandel en hom eer. En die Here seën julle elkeen. Ons hoop ons sien julle volgende week. Moenie uitmis nie. En lewe in oorvloed. Die Here seën julle.